Dis nou 'n week later na ek vir julle gesê het ons gaan die laaste episode uitstuur. So ek kom herinner julle maar net aan. Ons is steeds besig om te kuier saam met Pieter Nagesels, saam met Alternatief die Blare Blommekens in ons toer al die pad Louisfontein toe en terug. Ons wys selfs iets van die Roggeveld wind opwekkingsdiens projek wat daar aan die gang is, baie opwindend, baie interessant. En 'n stukkie van Meyringspoort wat so verskriklik mooi is. Al ons liefde en seën, kuier lekker saam Vrydag om 12 die laaste uitgawe van nou gesels, een baie geseënde Kersfees vir julle en een voorspoedige 2020.